terwyl hulle daar die dinge nou gaan regkry, het ek, toe kom het by my op dat die pottebakker, wanneer die klei op die pottebakkerswiel is, en dan draai die wiel in die ronde en die pottebakker werk met daardie klei, en dan in sy hande, dan voel hy, daar is onsuiverhede, en dan sal hy dit uithaal, en as ons nou die klei 'n bietjie van gevoelens moet gee, dan gaan dit mos nou nie lekker wees as hy dan die goeders uitpluk en so aan. Maar die klei kan dan net 'n beperkte visie van net dit wat om hom aangaan. Maar die pottebakker het 'n ander visie. Want die pottebakker in sy gedagtes sien hy die voltooide produk. En toe kom dieselfde gedagte van die Jesus wat sê, ek is die wynstok en julle die lote, en my Vader is die landbouer. En as jy nou in landbou iets weet, dan sal jy weet dat die landbouer of dan die een wat in beheer is van wynstok, moet gereeld daardie wynstok snoei. En wanneer daar van die gedeeltes afgesny word, kan dit mos nie lekker wees. Maar weer eens het die wynstok of dan die loot het 'n beperkte visie van wat om hom aangaan. Maar die landbouer sien die oes. En so is ons ook soms dan ons verkeer in 'n staat van in die woestyn. Vanoggend toe ek my ontbyt eet, kyk ek, en op die TV was daar die gedeelte wat 'n ou wat gesê het, God wants sometimes let us experience or have a wilderness experience. Waar dinge lyk asof alles uitmekaar uitval. Maar wat ons moet weet is dat God is in beheer. Nou ons het verlede week het ons gekyk en ons het gesien dat die bloed was aan die deurposte gesmeer en dit het die Hebreëse letter chet uitgemaak, wat beteken lewe. En as ek nou hom kan kry daar's hy. Daar's hy. Daar's die bloed aangesmeer en dis die letter chet. Nou dit beteken lewe. Liesel, jy moet my maar help, want hierdie ding, hy werk nou soos al die ander goed vir hom. Hy wil nie lekker werk. Nou, dit beteken lewe. Met ander woorde, toe die doodsengel daardie nag, toe die Israeliete reggemaak het om uit te trek, en hulle moes gereed wees, hulle moes reg wees, hulle moes gereed wees om te gaan, en toe die doodsengel kom, dan gaan hy oor, want hy was die doodsengel, en hy kon nie ingaan waar lewe was, en hy het nou verby gegaan. Nou ons kom vanoggend by die gedeelte in Matteus 27 vanaf vers 45, en hy sê, en van die 6de uur af, het daar duisternis gekom oor die hele aarde tot die 9de uur toe. En omtrent die 9de uur het Jesus met 'n groot stem geroep, Eli, Eli, lama sabachthani, dit is, my God, waarom het U my verlaat? En sommige van die wat daar staan, hoor dit en sê, hy roep Elia. Toe hardloop daar dadelik een van hulle en neem 'n spons en maak dit vol asyn en sit dit op 'n riet en laat hom drink. Maar die ander sê, wag, laat ons sien of Elia hom kom verlos. Daarop het Jesus weer met 'n groot stem geroep en die Gees gegee. Nou, hoekom word daar in hierdie gedeelte spesifieke tye genoem? En as ons nou moet vra, is daar 'n verbintenis? Hoekom skryf Matteus, hy wat vir die hoofsaaklik vir 'n Joodse gehoor geskryf het, hoekom noem hy spesifiek van die 6de uur af en tot die 9de uur? Hoekom is dit dan? En daarom moet ons juist dan verstaan van die tradisies van die Joodse volk. Gedurende die tyd van Jesus was die aandoffer gebring en voltooi teen 3 uur ons tyd of dan die 9de uur
van die Jode. Met die viering van die Pasga of dan die Passover was dit dan ook so gewees. Nou, die volgende ene lees ons. Die lam, wat deur die hoëpriester uitgesoek was. U sal onthou, ons het gesê dat die hoëpriester het elke jaar het hy gegaan na Bethlehem toe, want al die lammes wat vir die Pasoffer gebruik was groot gemaak in Bethlehem. Al daardie lammers het van Bethlehem afgekom. En dit was dan geslag en aan die volk vertoon. Nou die einde van al hierdie hele storie, wanneer word dan aangekondig, wanneer een van die priesters dan met die trappe opgegaan het na die bokant van die tempelmuur en op die hoek van die suidoostelike kant op die shofar geblaas. En hy het dit gedoen op 'n baie spesifieke manier, wat 'n sekere boodskap aan die volk uitgedra het. En dit was om vir die volk aan te kondig dat die aandoffer was voltooi. Dit was verby. Nou ek het daar 'n prentjie van 'n ou wat die shofar blaas, maar jy kan nou nie eintlik mooi die prentjie sien nie. Nou hoekom was die shofar geblaas? Nou, ons weet dat die Bybel skryf van trompetgeklank en al daardie goed, maar in daardie dae het hulle nie die trompet gehad soos wat ons het, veral nie in die Joodse volk nie, hulle het 'n shofar gehad. Nou kom ons gaan terug na Exodus 19 vers 16. En op die derde dag, hierdie is die tyd wanneer God gesê het vir die volk om nader te kom, deur Moses het gesê, kom nader. Op die derde dag toe dit môre word, was daar donderslae en blitse en 'n swaar wolk op die berg en die geluid van 'n baie sterk bassein, sodat die hele volk wat in die laar was gebeef het. Daarop het Moses die volk uit die laar gelei om God te ontmoet, en hulle het gaan staan by die voet van die berg, en die hele berg Sinai het gerook, omdat die Here in 'n vuur daarop neergedaal het, en sy rook het opgetrek soos die rook van 'n oond, en die hele berg het vreeslik gebewe. Toe die geluid van die bassein sterker en sterker word, het Moses gespreek, en God het hom telkens hardop geantwoord. Nou, die woord wat hier vertaal word as die geluid van 'n baie sterk bassein in Engels, and the voice of the trumpet, die Jode het die geluid van die shofar, dit was die geluid van 'n shofar wat hulle dan gehoor het. En die Jode het hierdie shofar wat dan op die suidoostelike muur geblaas was, as die stem van God geken, wat gesê het dat die offer is gebring. Nou die volgende ene, nie ver van die tempel af. Want onthou, Jesus was nie ver van hierdie gebeure af, was hy gekruisig aan die buitekant van Jerusalem. Jesus ook hierdie shofar gehoor. En hy het dit ook verstaan, want onthou, Jesus was 'n Jood wat in die Joodse tradisies groot geword het. En presies om 3 uur het hy uitgeroep. En Johannes beskryf dit so. En toe Jesus die asyn geneem het, sê hy, dit is volbring. En hy het sy hoof gebuig en die Gees gegee. Die offerlam was presies om 3 uur het hulle dit voltooi, en dan het daar die priester op die suidoostelike kant, op die suidoostelike hoek van die muur gaan staan en die shofar geblaas, en die Jode het gesien, dit is klaar. En Jesus het op daardie selfde tyd die offerlam, die lam wat die sondes van die wêreld wegneem het op daardie presiese tyd gesê, dit is volbring. Jesus het alle vereistes vir die volmaakte paslam wat die sondes van die wêreld sou wegneem, vervul. Jesus het ons gesien in die afgelope tyd, was die Messias. Hy het dit self aan hulle geopenbaar, en hulle het dit nie aanvaar nie. Julle sal onthou, ons het, nadat hy die persoon genees het van melaatsheid, en hulle het dit nie wou aanvaar nie, en hy het 'n teken gedoen, het hy gesê, julle is 'n bose geslag.
Hy praat om al die tyd van daardie geslag. Nou Paulus sê vir ons die volgende in 1 Korintiërs 5 vanaf vers 6. Hy sê julle roem is nie mooi nie. Weet julle nie dat 'n bietjie suurdeeg die hele deeg suur maak nie? Suiwer dan die ou suurdeeg uit sodat julle 'n nuwe deeg kan wees, soos julle inderdaad ongesuurd is, want ook ons paaslam is vir ons geslag, naamlik Christus. Nou, hierso is ons praat van ongesuurde brode en ongesuurde deeg. Die volgende gedeelte waarna ons gaan kyk is die tydperk of die fees van die ongesuurde brode. Dit is die volgende gedeelte. Now Jesus was crucified at the beginning of the 3rd hour. That is in our timing at 9 o'clock in the morning. Mark 15 verse 22, and they brought him to Golgotha, the place which translated is place of the skull, and they gave him wine mixed with myrrh to drink, but he did not take it. And when they had crucified him, they divided his garments, casting lots on them as to what each should take. And it was the 3rd hour, and they crucified him. The lamb, the Passover lamb, I'm not talking about Jesus now. The Passover lamb that was taken to the temple was also slaughtered at 9 o'clock in the morning. That is an our timing at 3 o'clock. Now, from the 6th hour, that is 12 o'clock in our time, there was darkness over the land until the 9th hour, that was 3 o'clock in the afternoon. And at that time, Jesus cried out. In Mark 15 verse 13, we saw it just now, but let's just read this. And it being the 6th hour, darkness came. 6th hour, that is 12 o'clock. Darkness came over all the land until the 9th hour. And at the 9th hour, Jesus cried with a loud voice, saying, Eloi, Eloi, lama sabachthani, which being translated is, my God, why hast thou forsaken me? And hearing some of those standing by said, behold, he calls Elijah. And one ran and filled a sponge full of vinegar and put it to a reed and gave it to him to drink. But they said, let alone, let's see if Elijah comes to take him down. And letting out a loud voice, Jesus expired. Now, when he let out that voice, he said, it is finished. That was at 3 o'clock in the morning, in the afternoon. Now, from 12 o'clock till 3 o'clock, there were total darkness. Now, and we're going to come to something just now. The darkness that came over the land was also a fulfillment of a prophecy in Amos 8 from verse 9. And it says, and it shall be in that day, says the Lord Jehovah, I will cause the sun to go down at noon. What time is noon? 12 o'clock. And it will darken the earth in the light of day. Matthew Henry says the following about this incident. The Jews have often demanded of Christ a sign from heaven. And now they had one, but such a one as signified the blinding of their eyes. It was a sign of the darkness that was coming upon the Jewish church and nation. They asked for a sign. And here God is giving them such a sign that nobody could deny it. In crying out, Jesus was quoting from Psalm 22. Okay. Nou julle kan nie sien nie, want daai is donkerte. Maar as jy nou gaan kyk, daar sien jy die son daar en hy's verduister. En daar in die prentjie is daar 3 kruise en die mense wat rondom hom staan. Daar was there was total darkness at that time. At 12 o'clock in midday, it is 10 o'clock. What would we think if all of a sudden it would be darkness? Hoe gaan ons reageer? Ek sal vir jou sê wat ons sal doen. Ons sal bang word.